for not picking up yourself with. So what in this is a gebeurtenis wat vir my en vir jou die geboorte van Christus met 'n verwondering is. So ons het nie gepraat oor verwondering en ek wil vir jou lees Lukas 2:33. En dis al wat dit sê. En sy vader, dis nou Jesus, sy vader en moeder het hulle bly verwonder oor die dinge wat van hom gesê word. Nou, verwonder is die basis van alle hoop. Want verwonder kan ek en jy nie beplan nie, en ons kan ook dit nie uitdink nie. Dis iets wat net kom. Jy kan dit nie bewys nie. So jy kan nie soos 'n Sherlock Holmes gaan en al die onmoontlike scenario's uitskakel sodat jy by die waarheid kan uitkom nie. En jy kan ook nie verwonder so maak dat jy God net nie seer om in te pas by die moontlik en onmoontlik. So jy kry hoop waar niemand dit verwag nie. Is so wat verwondering in ons lewens doen. Daarom, wanneer daar iets van die onmoontlike in jou lewe gebeur, bring dit 'n verrassing en oorweldiging. En dit moet jy gedink aan dit wat met Maria gebeur het. Dat hy sê, die engele vir hom ons gesê, hoe Maria, wat by jou onmoontlik is, is by God moontlik. En dit wat die Kersverhaal vir ons begin vertel, want dit het gebeur in 'n tyd waar daar haat en konflik was. En dit laat my baie dink aan die situasie waar ons onsself vandag bevind in Suid-Afrika. Waar daar haat en konflik en nydigheid en jy weet, alles werk net nie lekker met mense. En dan moet jy dink vir 600 jaar, jy het Sondag ook gesê, het hierdie mense sonder 'n land gesit en gewag vir hulle Messias. So dit was nie vir hulle 'n fantastiese tyd nie. Hulle was in hulle eie land vervreem. En dan kom God en hy verras die mensdom. Nie met 'n kitsplan soos wat ons 'n verwagting het met kitsplanne nie. Sê dat as dinge nie vir ons lekker uitwerk nie, want ek seker van baie van julle het al reeds 'n seker van 'n plan vir 2020. Maar as daai plan nie werk nie, dan verander jy ons gou met iets anders nou, sodat hy in kan pas om te kan werk. Maar God werk nie so. God het nie met 'n kitsplan gekom nie, maar hy het met 'n hoop binne die wanhoop gekom. So dit net wat 'n geweldige historiese gebeurtenis was dit, waar daar soveel wanhoop was op daardie stadium vir die mense, dat hy met hoop gekom het en 'n hele nuwe wêreld oopgemaak het. Binne in 'n stal, in 'n vuil klip, was hy gebore. En die diere was die hoofgetuies daarvan. Nie die konings en die leiers van die land nie. Nee, diere. God het sterre kykers vertrou om hom te vereer. Nie die rabbies van die Universiteit van Jerusalem. Hy het nie gaan sing, die engele het nie gaan sing in die kerke nie, soos wat ons verwag nie, in die tempel van daai tyd nie. Hy het gaan sing, stille nag, heilige nag, op 'n open veld wat ons gesing het. Het hulle daar
die aankondiging gemaak van hoop vir hierdie wêreld. Dan dink ons baie keer ons storie van verbondenheid en hoop moet in 'n sekere manier plaasvind soos wat ons uitgewerk het in ons gedagtes. En dan vertel hierdie storie van Christus wat hy hierdie aarde toe gekom het, 'n hele ander manier van wat God se planne is nie die planne wat jy kan maak. Wat baie keer in ons wanhoopige situasie en ons wanhoopige manier van doen, ons is eintlik alles op. Maar wanneer daar wanhoop is, bring God suiwerde, beplande vorentoe gaan. Waarna toe hy vir my en vir jou kom by hierdie storie van Jesus Christus. Maria en Josef se ervaring van Jesus word in hierdie teksvers vervoer dat dit die wese van geloof is en dit is hulle het hulle self verwonder. Jesaja 9 vers 6 beteken hierdie woord verwonderbaar letterlik heel as wat ek kan verwag. Dit is die storie wat God in jou hart wil inplaas vandag. Dalk vir 2020, meer as wat jy kan ooit dink en verwag, het al reeds in beplanning en in gebeurtenis. Dis wat ek jou uitnooi vandag met hierdie storie. Maak reg vir God wat jou wil verras. 2020, maak reg vir 2020 van môre af met hierdie gebeurtenis van verwondering wat in ons lewens gebeur het, dat daar altyd 'n element van verrassing is van God is betrokke. Want wie verwag dat die koning van die konings sal kom en in vlees word en na hierdie aarde toe kom sodat ek en jy gered kan word. Wie verwag dat 2020 'n jaar sal wees wat dalk die einde beteken in baie mense se lewens van sekere goed, maar dat die verrassende element 'n werking doen wat God is daar te doen. Daarom kan ons sê, soos wat hy gekom het, gaan hy weer kom. Dit is die grootste verrassende element van hierdie story, is dat die God wat hierdie aarde toe gekom het, as 'n kind, kom weer, as 'n koning, vir my verblyf. En daarom kan ons nie anders doen as om Kersfees te vier met hierdie warm gevoel in ons lewens dat Jesus Christus daar is vir my en vir jou. So wonder jy nog vir jouself aan God, aan hierdie wonder daar. Iemand preek eendag en hy sê, ons dink baie keer die grootste wonderwerke wat op hierdie aarde kan gebeur is mense wat uit die dood uit opstaan, verlamdes loop, blindes sien. En dit is wonderlik. Maar die grootste wonderwerk wat daar ooit in hierdie wêreld kan plaasvind, is 'n hart wat verander word om soos Christus in dit te wees. En ek wil jou uitnooi daartoe dat die story van Christus as geborene weer lewe in jou hart te maak. Moenie laat dit dood gaan nie. Laat dit altyd lewendig bly, maar dit gaan vervang word met alle ander.
net die wat werkelijk waar glo in verwonding sal verander bly glo dat dit werkelijk waar so is. So my berig van jou vanavond is, maak reg vir dit wat God vir jou is. Heere, baie dankie, dat ons hier so by mekaar kan wees met hierdie story van hoop. Hierdie story van die onmoontlike wat moontlik geword het, want God is betrokke. Laat die geboorte van Jesus Christus een werklikheid bly in ons lewens. Dat dit nie net 'n mite is en 'n ding wat verby gaan nie, maar dat dit 'n werklike gebeurtenis was wat plaasgevind het in die geskiedenis van hierdie wêreld. Mag Kersfees nie net nog 'n dag wees wat gevier word soos ander vakansiedag, maar mag Kersfees 'n dag wees wat ons sal vier Jesus Christus as 'n stuurman hierdie aand. Ons sê vir dankie. Amen.